Maar baie welkom by nog 'n samekoms voor die Here. En ons gaan sy naam groot maak. Luister wat hy vir ons gesê het. Halleluja,
Hemelse Vader, nederigheid in ons hart, dankbaarheid in ons siel, ons vanoggend hier by mekaar, as 'n klein groepie gelowige mense hier te kom sit en te luister, maar wat die woord is wat U vir ons berei, en wat dit is wat U vir ons wil sê, wat die vereiste is wat U vandag aan ons wil stel. Here, ek dank U vir elke gewillige hart wat vandag hier is om hierdie afspraak met U na te kom. Ook vir die mense wat kyk na hierdie opname, Here, gee dat die Gees net so sterk deur hulle sal werk, met hulle sal werk, soos dat die Gees gaan wees met elkeen van ons wat hier teenwoordig is. Here, ek dank U vir die teenwoordigheid van die Gees. Ek dank U vir die teenwoordigheid. Want in U woord beloof U vir ons, daar waar 2 of meer by mekaar is in U naam en saamstem, daar is U ook teenwoordig. Here, lei ons dan nou vandag dat die waarheid en die waarheid alleen oor ons lippe sal uitgaan, dat ons daardie waarheid sal aanneem, dat ons eie sal maak, en dat ons dit sal gaan deel met almal wat in die wêreld is, wat bereid is om te luister na die waarheid van die woord. Ek vra in die naam van Christus Jesus. Amen. Amen. Regte knoppie vandag. Can you believe it? Man, ek is so trots. Ons moet in oorwinning wees elke dag. Ons moet ons omstandighede oorwin, ons moet mense oorwin, ons moet versoekinge oorwin, ons moet allerlei dinge oorwin. Maar ons staan vasgevang in 'n wêreld waar die een wolf in skaapklere na die volgende wolf in skaapklere kom. Wat vir ons allerhande mooi dingetjies voorhou, wat vir ons allerhande goedkoop bekerings gee, wat vir ons allerhande goedkoop redding gee, wat vir ons gedurende kortpad hemel toe wil voorskryf. En dit is nie maklik om daai mense te oorwin nie. Dit is nie maklik om vir daai mense te sê, maar luister my ou, jy is nog besig om te lieg nie. Want jy kyk na daai persoon en jy sien hierdie mooi aantreklike beeld en die woorde is so mooi en dit is so lieflik en so duidelik. Maar jy sien nie wie daai persoon werklik is nie. Jy kan nie in sy skaduwee sien wie hy verteenwoordig nie. Want sy skaduwee lyk soos hy. As ons skaduwees mag gelyk het, soos dit wie ons binne is, dan sou dit vir ons soveel makliker gewees het om aan die skaduwee van 'n persoon vir hom te sê, jy hoort nie duisternis en jy kan saam met my stap. Maar ons het nie daai gawe nie. Die Gees van God is die enigste persoon wat vir ons ons oë kan oopmaak om vir ons uit te wys. Waar is ons op die regte pad, waar is ons op die verkeerde pad? Waar staan ons voor 'n bondel leuns, waar staan ons voor die waarheid? En dit is nie maklik om 'n lewe te lei waar jy voor 'n mens kan gaan sê en staan en sê stop. Jy is nou besig om te lieg. Kom ons kry die woord van die Here en kom ons kyk wat is die waarheid werklik. Want dit wat by jou mond uitkom, stem nie vir my ooreen met dit wat ek weet van die woord van die Here. En ons moet daai leuns probeer uitsorteer in ons lewens. Want die mense staan voor jou. O nee, ek beloof jou. Dis die waarheid, dit is presies soos dit in die woord van die Here staan, maar hy agter staan met sy vingers gekruis en hoop dat jy gaan oortuig word deur dit wat by sy mond uitkom. Want jy kan nie sien wat agter sy rug aangaan nie. Daar's nie 'n spieël agter hom waar jy kan sien hoe hy sy vingers kruis en jou op 'n dwaalspoor probeer bring nie. Jy sien dit nie. Eendag vorentoe gaan jy besef, maar luister, daai ou het my klomp leuns vertel. En daai ou het my belieg en bedrieg. En ek het sy leuns geglo en ek het sy leuns gevolg. En kyk waar sit ek vandag. Ek sit in die moeilikheid en ek sit in 'n moeilikheid wat ek nie kan uitkom nie.
Want dit was omdat ek my ore uitgeleen het vir 'n klomp leuns. Want die mense staan met 'n reeks maskers voor hulle. Vir elke geleentheid is daar 'n ander masker wat vorentoe skuif. As hierdie geleentheid klaar, dan kom die volgende masker. As hierdie geleentheid klaar, dan kom daar nog 'n masker. As daai geleentheid klaar, dan is daar nog 'n masker. Hulle het 'n hele kas vol maskers by die huis. En hulle draai elke dag 'n rugsak vol van daai maskers saam met hulle as hulle by die deur uitstap. Want vir elke mens wat hulle teekom, moet hulle 'n ander gesig opsit. Want as hulle nie daai gesigte opsit nie, gaan die mense hulle wegjaag. En wat is daai maskers wat die mense opsit? O, jy is so 'n wonderlike kind van die Here. Moenie worry oor daai ouetjie wat jy nou in die gesig geskop het nie. Hy het gesoek daarvoor. Want hy kan ons nie met 'n kind van die Here kom moeilikheid soek nie, met 'n kind van die Here kom beklei nie, of kom stry nie. Dan moet jy jouself mos verdedig. So dis reg wat jy gedoen het. Daai mense kom en hulle sit 'n masker op wat vir jou oortuig dat jy kan enigiets in die lewe doen en jy gaan wegkom daarmee, want jy dien 'n God van liefde en 'n God van liefde gaan jou geen skade aandoen nie en dis die einde van die storie. So doen maar wat jy wil doen, leef maar soos jy lewe. Moenie worry oor die dag van môre nie. Dis juist daar wat jy bitter bekommerd moet wees oor die dag van môre. Want wat hou die dag van môre vir jou in? Is die dag van môre die dag wanneer jy Jesus moet gaan ontmoet in die hemel? Waar jy moet gaan staan en sê, luister, ek moet nou vir julle oortuig oor hoekom ek by daai poorte van die hemel moet ingaan. Terwyl jy nie 'n reg het om maar in te gaan nie. Ek weet nie elke dag of ek die reg het om in die hemel in te gaan nie. My lewe is nie elke dag 'n spieelbeeld van die lewe van Christus nie. Die voorbeeld wat hy vir ons gegee het. Ons sondes het hulle oorsprong in die paradys. In die paradys het Satan gekom en Satan het die reëls, die wette van God vir die mens oorskry en hy het daardie sondes aan die mens gegee en hy het die mens in daardie sonde laat verval. En dit is hoe ons vandag lewe. Ons leef, soos ons in ons kerke geleer word, leef ons met die verwagting dat ek gaan vandag sonde pleeg. Ons leef met die verwagting dat daar gaan vandag 'n struikelblok kom. Dis die verwagting wat die kerke vir ons skep. In plaas van die verwagting dat Christus het reeds vir Satan oorwin. So ek gaan vandag die struikelblokke oorwin wat na my toe kom. Ek gaan die sondes oorwin wat voor my gelê word. Dis die verwagting wat ons moet hê. Ek gaan dit doen want deur Christus het ek die reg tot daardie oorwinning, want hy het reeds vir my die oorwinning behaal. Ek hoef nie vasgeketting te wees in dit wat in die paradys gebeur het nie, aan dit wat Adam en Eva verkeerd gedoen het. Dit is nie my ketting nie, dit is nie my boeie wat my deur die lewe trek nie. Christus het daai boeie losgebreek toe hy die oorwinning vir my behaal het. So as ek in die oggend opstaan en ek stap by hierdie deur uit, dan is my verwagting, ek sal vandag in Christus Jesus alles oorwin wat na my toe kom. Want hy het reeds vir my die oorwinning behaal en hy het daai oorwinning vir my gegee om daarop pyl te trek. Mense is daarop uit om mekaar te deceive, te verraai, van predikers reg deur tot die geringste van sondaars. Almal het dit in hulle. Almal leef daar volgens. Dit is 'n ou klein wit leentjie. So, nee, wat beteken 'n ou klein wit leentjie nou? Maar as jy dink soos 'n klein wit leentjie of 'n groot leuen of 'n massiewe groot lieg nie, 'n leuen is 'n leuen, maak nie saak hoe groot hy is nie. Dit is teen die wil van God. Maar ons wil nog steeds gaan en ons wil nog steeds mense om ons pankie draai, om mense ons wy te laat sien, om mense hulle rug op Christus te laat draai, om mense so ver te kry,
om te val vir die goedkoop evangelies wat verkondig word. Dit is hoe dit is. Dit is wat mense probeer doen. Mense wil nie weet van die pad wat jy moet stap om in God se wil te wees nie. Ons moet die Gees van God vra om vir ons die verskil tussen genuine en fake te kan laat onderskei. God noem dit 'n gees van onderskeiding. So ons moet tot God bid in volle oortuiging en in volle geloof en vir God vra, gee my asseblief daardie gees van onderskeiding, sodat ek in my eenheid kan sien waar's fake, waar's genuine. Sodat ek die fake kan uitskei van my lewe uit en die genuine kan aanneem, die genuine na my toe kan trek en in daai genuine kan leef vir die wil van God, sodat ek my pad na die paradys kan neem. Ons moet elke dag vir ons hierdie 3 vrae afvra. Het ek vandag oorwin? Het ek vandag in verraad gestaan teen enige mens? En in wie lê my oorwinning? Daai 3 vrae moet ons vir onsself elke dag vra. Want as ek vandag oorwin het ek aan myself oorwin, of het ek oorwin in Christus wat my die oorwinning gegee het? Het ek vandag verraad gepleeg teen 'n ander mens? Het ek vir 'n ander mens leuns vertel van God, leuns vertel van Christus? En moet ek vergifnis vra daarvoor? Want as ek die vergifnis nie gaan vra nie, dan is ek oorwin deur Satan. Dan lê my oorwinning nie in Christus nie, maar dan lê my oorwinning by Satan. Ons moet onsself hierdie 3 vrae afvra elke dag, sodat ons in waarheid kan opstaan en in waarheid kan stap en sê, Christus het my vandag gelei tot oorwinning. Christus het my gehelp om op te staan. Hy het my gehelp om Satan 'n kopklap te gee sodat hy kan terugsak na die doderyk waar hy word. Ons gaan na die Bybel toe. Matteus 27 vers 1 tot 5. En toe dit dag geword het die owerpriesters en die ouderlinge van die volk saam raad gehou teen Jesus om hom dood te maak. En hulle het hom geboei en weggelei en hom oorgelewer aan Pontius Pilatus die goewerneur. Daarna het Judas sy verraaier, toe hy sien dat hy veroordeel was, berou gekry en die 30 silwerstukke teruggebring na die owerpriesters en die ouderlinge en gesê, ek het gesondig deur onskuldige bloed verraai. Maar hulle sê, wat gaan dit ons aan? Jy kan toesien. En hy het die silwerstukke in die tempel neergegooi en weggeloop en homself gaan ophang. Dit is die bekendste, na die sondeval in die paradys, is dit die bekendste verraad in die Bybel. Die verraad van Christus. Wat baie mense nie weet nie, wat miskien hierdie antwoord van die owerpriesters regverdig waar hulle sê, wat gaan dit ons aan, jy kan toesien. Hierdie bedrag geld waarvoor Judas Jesus verraai het. Dis die presiese prys wat jy in die mark betaal het vir 'n slaaf. 30 stukke silwer. Dit was die prys van 'n slaaf. Judas het Jesus aan die owerpriesters verkoop as 'n slaaf. 'n Slaaf het nie regte gehad nie. 'n Slaaf was oorgelaat aan die genade van sy eienaar. Die hoëpriesters het die prys betaal. En hulle kon met Jesus maak wat hulle wou. Want hy was hulle slaaf. Dis die prys wat hulle betaal het. Die prys van 'n slaaf is wat hulle daar betaal was vir Jesus. Judas kon Jesus nie loskoop van die verdrukking vir daai selfde 30 stukke silwer nie. Want die eienaar van die slaaf kan self bepaal hoeveel geld hy sy slaaf wil verkoop aan die volgende persoon. Maar dit is waarvoor Jesus verkoop is. Die prys van 'n slaaf, 30 stukke silwer. Nou kom die vraag op. As Judas nou Jesus verkoop het vir daai 30 stukke silwer, Jesus wat
die Messias is Jesus wat die Seun van God is. Vir hoeveel stukke silwer verkoop ek die mense rondom my? Vir hoeveel stukke silwer lei ek die gemeente wat na my luister in die verderf in? Hoeveel stukke silwer moet in my hand val voor ek gaan berou kry en voor God gaan staan en vir God sê, ek het gesondig deur onskuldige bloed te verkoop. Hoeveel onskuldige bloed gaan vloei voordat ek my sondes gaan bely en voordat ek voor God gaan staan en vir hom sê, asseblief vergewe my en help my om reg te maak wat ek verkeerd gedoen het. Dis die vraag wat ons het. Want daagliks verkoop ons mense vir stukke silwer. Hoe doen ons dit? Deur leuns. Leuns is die nommer 1 ding hoe ons mense verkoop vir daai 30 stukke silwer. Deur oortuiging, deur dwaalspore, deur bedrog. Dis hoe ons mense verkoop, elke dag. En hoe meer mense ons elke dag verkoop, hoe meer val ons in daai gewoonte. En dit raak later 'n tweede natuur vir ons, om mense te verkoop, in plaas daarvan om hulle tot redding te bring. En so lekker om mense te verkoop, want ons het eenslag die verduideliking gehad, hoe Satan werk, om jou in sonde te bring. En die 10:10 dieselfde geval gehad met Eva. Waar Satan by jou kom, Satan laat jou nie die sonde pleeg nie. Dis jou keuse wat die sonde laat gebeur. Want Satan kom by jou, en Satan sê vir jou, dink jy nie het gaan lekker wees, om dat die chocolate wat daar op die bankste lê, te vat en te eet. Gaan ons lekker wees, die chocolate smelt ons hier in jou mond. Al is dit die joune nie, hy lê nie daar, niemand kyk in elk geval na hom nie, so vat hom en eet hom. Proe daai lekker hoe smelt op jou tong, man dit is ja, ek is 'n chocoholic, so ek kan lyries raak op chocolate. Nou gaan jy en jy gaan vat daai chocolate, nie jy eet hom. En jy het hom net klaar geëet, hier kom hardloop Lejane in die gang af. En sy kom steek hier by die bank. Pas my chocolate! Mama, my chocolate is weg! En nou staan die skuldige pad uit daai een kant. Satan, jy het my gesê ek moet dit eet. Ek het vir jou gesê, ek is onskuldig in hierdie geval. Ek het vir jou gesê, dink jy nie dit gaan lekker wees nie. En ek het vir jou gesê, daar is ons niemand wat daarna kyk nie. Dit beteken nie behoort aan iemand nie. Maar ek het nie vir jou gesê, vat dit nie, ek het vir jou gesê, dink jy nie dit gaan lekker wees nie. Jy het self besluit om te vat. Dis hoe Satan werk. Hy lei jou na die versoeking toe, en dan staan hy terug, jy val vir die versoeking, en hy verontskuldig homself. Hy gooi sy hande in die lug, en sê, sorry, ek het niks daarmee te doen nie, dit was jy, dit was jou keuse. Ek het nie gesê, jy moet na my luister nie. Jy het self besluit om te luister. Jy het self besluit om daai oortreding te begaan. So moenie nou jou sonde aan my wil kom vasbring nie. Dis hoe Satan werk. En dis hoe Satan elke dag van ons lewens te werk gaan, in sy pogings om ons so ver te kry, om ons skuldige bloed te verraai vir 30 stukke silwer. Om mense te wil verkoop as slawe. Dit is wat Satan in ons kom doen. En dan staan hy terug en hy gooi sy hande in die lug en hy sê vir ons, ek het nie gesê jy moet nie. Dit is nie ek wat jou daartoe gedryf het nie, dit was jou eie keuse wat jy so moet gedryf. Net soos met Judas, dit was sy keuse en sy liefde vir geld wat hom so ver gebring het, om Christus te verkoop vir 30 stukke silwer. En die spyt het te laat gekom.
Ons gaan aan, Lukas 7 vers 31 tot 35. Toe sê die Here, waarmee sal ek die mens van hierdie geslag vergelyk? En waaraan is hulle gelyk? Hulle is net soos kinders wat op die mark sit en aan mekaar roep en sê, ons het vir julle op die fluit gespeel en julle het nie gedans nie. Ons het vir julle 'n klaaglied gesing. Julle het nie geluister nie. Want Johannes die Doper het gekom en het nie brood geëet of wyn gedrink nie. En hulle sê, hy is 'n duiwel. Die seun van die mens het gekom en hy eet en drink en julle sê, daar is 'n mens wat 'n verraad en 'n wynsuiper is. 'n vriend van tollenaars en sondaars. Maar die wysheid is geregverdig deur al sy kinders. Waarmee vergelyk God ons vandag? Kan hy ooit 'n vergelyk trek met ons? Oor wie ons is, oor waar ons is, oor wat ons doen? Is daar 'n vergelyking wat ek kan trek? Daar is baie mense wat al so in die verval staan, dat hulle nie eers kan vergelyk word met die kinders wat, met die een kind wat 'n ander kind blameer vir iets, of iets probeer, soos hier in die Bybel geskryf, ek het vir jou op die fluit gespeel, maar jy het nie gedans nie, so hoekom sal ek nou weer vir jou op die fluit speel? As God my eerder met so iets kan vergelyk, of as hy my kan vergelyk met ene wat, as hy kinders van mekaar sê, ek het vir jou die Bybel eens gelees, en jy het geluister. Is dit nie 'n goeie vergelyking nie? Ek het vir die Here lof toegesing, en hy het geluister, want hy het geweet, die lof wat ek hom toesing, kom uit my hart uit. Is dit nie waarmee, is dit nie 'n goeie vergelyking nie? Is dit nie iets waarmee God ons maar eerder moet vergelyk, as iemand wat dag vir dag gaan en die versoekinge wat Satan stel aanneem en myself probeer verontskuldig deur te sê, Here, ek is maar net 'n mens, nietig en vol sonde, of Here, die swakheid van die mens het my daartoe gelei, of Here, die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Daar's tientalle sulke verskonings uit die Bybel uit, wat die mense kan opdis. Maar dis nie verskonings nie. Daai goed wat in die Bybel is, wat die mense vandag aanwend as verskonings, oor hoekom hulle nie in die wil van die Here staan nie, of oor hoekom hulle val vir Satan se versoekings. Daai goed staan daar, want hierdie mense het fisies self in situasies gestaan, waar hulle in swakheid geval het voor Satan, waar hulle die keuse gemaak het om te val vir die versoeking wat gekom het, en hulle tot God gaan bid, om vergifnis te vra. En in hulle swakheid, het hulle vir God gesê, my gees is baie gewillig, maar my vlees is swak. En as 'n mens gaan verder lees daar, dan gaan ons sien waar daai selfde mense vir God vra, gee my krag asseblief, sodat ek kan opstaan en hierdie swakheid kan oorwin. By daai deel kom die mense nie uit nie, wanneer hulle begin met al die verskonings oor hoekom en waarom hulle nie die wil van God kan leef nie. Want daar is mos altyd 'n verskoning. Ons het nou een aan die gesprek gehad, hoe word ek baie snaaks aangekyk. As jy enigiets doen of bespreek, en jy probeer jouself verontskuldig. Die voorbeeld wat ek gebruik het, ja, ek weet ek moet die Bybel lees, maar, die oomblik wat jy sê maar, wanneer dit kom by die sake van God, staan jy verkeerd, staan jy teen God. Jy kan nie 'n maar gebruik nie, want by God is dit reg of verkeerd. Die oomblik wat iemand by jou kom, en vir jou sê, ja, jy moet jou Bybel lees, maar jy moet nou eers kyk wanneer daar tyd is, of maar jy moet kyk of jou omstandighede reg is, of jy moet kyk
As daai persoon by jou kom met 'n maar, dan sê jy vir hom, luister, jy is 'n liefwerk, gee pad vir my af asseblief. By God is daar geen maar nie. Dis of reg of weg. Einde van storie. Dit is wie hy is, dit is wat hy is, dit is hoe hy is. Hy het nie 'n middeweg nie. Daar is nie 'n miskien of 'n maar of daai goed bestaan nie by God nie. Reg, verkeerd, dis dit. Swart, wit. Klaar, einde van storie. Lig, duisternis. So ons moet weet aan watter kant van die tou ons trek. Trek ons aan die duisternis se kant of trek ons aan die lig se kant? Want as ons aan die lig se kant trek aan die tou, dan weet ons is aan die wenkant. Ons weet ons is aan die kant van oorwinning. Al is dit minder, al lyk dit asof die duisternis 'n massiewe oormag is teenoor die lig. Die lig is die wenkant. Kry jouself aan die wenkant, oorwin die duisternis met die lig. Dis soos om 'n flits aan te sit in 'n pikdonker kamer. Die oomblik wat jy daai flits aansit, moet jy oop knip so helder as hy lig. Wees aan daai kant, die lig se kant waar jy die duisternis verdryf. Die kleinste liggie kan die grootste duisternis verdwelg. En dit is hoe dit is met God. God is lig. As jy in 'n pikdonker vertrek is, en daar is so groot soos 'n speld se punt, kolletjie, waar die lig deurkom. Dit maak nie saak hoe donker daai vertrek is nie, daai liggie gaan jy sien, en jy gaan na daai liggie toe stap. Dit is hoe God is. Die kleinste, geringste stukkie lig wat in die duisternis inkom, beteken oorwinning vir die lig, maar die lig het deurgedring tot die duisternis. Kom ons wees aan die wenkant. Johannes 8 vers 11. En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus het sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. Hierdie was die owerspelige vrou, wat die menigtes na Jesus toe gebring het en gesê het, hierdie vrou was gevang met oorspel, sy moet gestenig word. En terwyl hulle aangaan het Jesus in die sand gesit en skryf. En hy het opgestaan en het vir hulle gesê, die een van julle wat sonder sonde is, gooi die eerste klip. En hy het gaan sit en hy het weer in die sand geskryf. En toe hy opstaan is daar niemand nie. Dis toe dat hy die vrou gevra het, waar is jou aanklaers? Wie oordeel jou? Hoekom het Jesus in die sand gesit en skryf? Daar was 'n storieetjie wat ek een keer gelees het, ek kan nie eens onthou waar nie. Van die twee manne wat gestap het. En hulle het een aand by die vuur gesit, is twee vriende, en die een vriend het kwaad geraak vir die ander een, en hy het hom gepanelbeat. En die volgende oggend voor hulle verder gaan, toe skryf die vriend wat geslaan was, die ander vriend se naam in die sand, en hulle stap. En daar was weer 'n voorval waar die ander vriend weer die ene geslaan het, en weer het hy sy naam in die sand geskryf. En so het hulle aangegaan, toe kom hulle op 'n stadium by 'n oase. En die vriend wat so aan mekaar slaag gekry het, val in die water en hy verdrink amper en sy vriend kom red hom. Toe sy vriend hom red, toe vat hy 'n stuk klip wat daar lê. Toe kap hy sy vriend se naam uit in die klip. Toe vra sy vriend vir hom, weet, ons het hier die woestyn gestap en ons het klomp dinge ervaar en ek het jou 'n paar keer geslaan en elke keer wat ek jou geslaan het, het jy my naam in die sand geskryf. Hier kom jy nou vandag en jy val in die water in en ek red jou. Jy sand oral rondom ons, maar jy vat 'n klip en jy kap my naam uit in die klip. Hoekom? Toe sê sy vriend vir hom, en dit is hoekom Jesus ook in die sand geskryf het. Die kere wat jy my kwaad aangedoen het, moet ek jou vergewe. So ek skryf jou naam in sand. Want die wind kom en hy waai die sand toe. En niemand kan meer jou naam lees nie. Want ek het jou vergewe. Maar hier het jy vandag my lewe gered. En ek het jou naam in klip uitgekap. Sodat almal wat hier verbykom kan sien, hierdie man het 'n goeie daad gedoen. Hy het 'n ander persoon gered.
Hoeveel mense is daar vandag wat kan kom en vir jou kan sê, jou naam het ek in klip gekap. Want jy het mense tot reding gebring. Hierdie namewoestyn van ons. Hoeveel name is in daai sand geskryf? Waar die wind elke dag toe waai. Hoeveel name is daar geskryf wat hierdie skuivende duine oorrol en daai name is toe? Met die vergifnis wat ons in ons harte moet dra. Is dit nie ook bo soos oorwinnings moet behaal nie? In Christus, die liefde van Christus. Dit is al hoe ons in verweer het teen enige aanslag in ons lewens, die liefde van Christus. Ons het laas Sondag ook gepraat van die liefde van Christus. As ons dit nie het nie, kan ons nêrens kom nie, kan ons niks doen nie, kan ons nie oorwin nie. Maar die wêreld, ons in kluis, gaan eerder en ons veroordeel. Dit is vir ons so maklik om te oordeel. Dit is vir ons so maklik om te sê ja, maar. Dis die goue uitweg. Die ja, maars. Die oordeele wat ons vel. Want as ons daai boemelaar wat aan die straat stap oordeel, dan is ons mos nou regverdig. Want nee, dis mos daai ou. Daai ou, dis sy skuld. Hy is die oorsaak. Wat bring dit ons in die sak? Gaan ons teruggaan na die kruisigingstoneel toe en vir Jesus gaan sê, is reg dat jy nou op die kruis moet hang, is reg dat jy moet sterf, want jy het kom onmin saai in die land. Jy was die oorsaak gewees dat die Romeine erger op ons is. Jy het ons verdrukking kom verhoog. So is reg dat jy op die kruis hang. Dis nie hoe dit hoort nie. En enige iets wat in ons lewens gebeur, Herman het my al baie snaaks aangekyk oor die heidene. Oor enige iets wat in ons lewens gebeur, moet ons kyk na die goeie wat ons daaruit kan haal. Nee. En daar is altyd iets goeds wat ons kan haal uit die slegte wat gebeur in ons lewe. Altyd. Daar is nooit 'n oomblik waar die slegte wat in jou lewe gebeur, die ongeluk wat jou die nadeel wat na jou kan toeskuif, daar is nooit enige tyd wanneer daai goed na jou toe kom wat jy nie 'n goeie punt daai kan haal nie. Jy kan altyd die Here prys. Ek het nou eendag op die radio wat 'n dagstuk of hulle is elke oggend op die radio met 'n stukkie wat hulle gee. Praat hy van hierdie ou tannie wat altyd prys die Here en die Here is groot en sy het altyd die naam van die Here groot gemaak oor alles. En dis droogte en die diere vrek en die plante groei nie. En die ou tannie maak nog steeds die Here se naam groot elke dag. En hierdie eendag is dit amper 50 in die skade weer. 'n Warm dag, alles verskroei, alles brand, die laaste bietjie grasies wat daar nog was doodgebrand, die diere vrek. En die aand toe bid die tannie. En haar gebed was, Here, dankie dat gister nie was soos vandag is nie. En dankie dat ons môre kan kyk na verligting teenoor die omstandighede van vandag. So selfs in die moeilikste tye het jy iets waarvoor jy God kan dankbaar wees. Waarvoor jy God kan dank. In plaas van die oordeele van die wêreld, kan jy gaan en jou probleme in die sand gaan skryf, sodat die wind kan kom en dit alles kan toewaai. En wanneer dit toegewaai is, dan is dit waar dit hoort, in die verlede, agter jou. Jy hoef dit nie saam te sleep nie, want môre is 'n nuwe dag, vol vreugde en vol vrede en vol liefde. Jy moenie staan op 'n plek waar dit vir Jesus gaan nodig wees om te vra, wie veroordeel jou? Of nog erger, vir jou kom vra, hoekom veroordeel jy daai mens? Want dit hoort nie in ons nie.
Wanneer Jesus ons naam in die sand kan skryf, dan is ons op die regte plek, dan is ons in oorwinning. Dan het ons oorwin in die naam van Christus. In Johannes 1 vers 9. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Dis die belofte wat God vir ons gee, deur die oorwinning wat Christus vir ons behaal het. Ons het al baie keer die verduideliking gehad, so ver soos die ooste van die weste verwyder is, so ver verwyder God ons oortredinge van ons. Elke enkele oortreding. Want daar is nie 'n oortreding wat reeds op hierdie aarde gepleeg is, of wat nog gaan gepleeg word op hierdie aarde, waarvoor Christus nie vir ons gelei het nie. En dis dieselfde met siektes. En daai oorwinning het Christus vir ons gegee. En in daai oorwinning is ons die geregtigheid van God deur Christus. Vir ons het Christus gesterf. Vir ons en vir ons ewige lewe het Christus opgestaan uit die dood. En vir ons verwelkoming in die hemel, as ons lewe met die liefde van Christus, het Christus opgevaar na die hemel waar hy langs God sit, aan God se regterhand, om te wag vir die dag wanneer ons huis kom. Ons moet God vat vir sy woord. Ons moet God vat vir sy belofte. Partymaal moet ons God herinner aan sy belofte. Dis nie 'n sonde nie, dis in die Bybel. Dat ons God moet herinner aan sy belofte. Hierdie is een van sy beloftes. Van al die sondes wat op hierdie wêreld gepleeg kan word, is daar net een waarvoor ons nie vergifnis gaan kry nie. Maar ek is seker daarvan ons kan werk vir genade van God. Daai een sonde is lastering teen die Heilige Gees. Dis die enigste onvergeefbare sonde. Maar ons onsself beywer om in oorwinning te staan. En ek glo dat as ons iewers ons lewe gelaster het teen die Heilige Gees, en ons beywer ons daarna vir die grootheid van God, sal God vir ons genade toestaan. Ek glo dit. Ons moet net vir God vat vir sy belofte. Vir sy woord moet ons hom vat. Matteus 12 vers 33. Julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg. Want aan die vrugte word die boom geken. Watter vrugte dra ons elke dag? Dra ons suurdruiwe? Is ons 'n suurlemoenboom wat mense die gesigte laat trek? Is ons 'n alwyn wat mense laat naar word van die bitterheid? Wat se boom is ons? Hoe lyk die vrugte wat ons dra? Is dit klein verpotte vruggies wat nie tot volheid kom nie? Hoe gebeur dit dat ons klein verpotte vruggies dra? Want ons lei nie die akkers van God nat nie. Al die voeding wat ons nodig het om 'n goeie vrug te dra, lê vasgevang in die bladsye van die woord van God. Hoe meer voeding ons inneem uit hierdie woord van God uit, hoe mooier en hoe soeter is die vrugte wat ons dra. En die mense kan van kilometers ver afkom om ons vrugte te kom pluk en ons vrugte te geniet. En hulle met die geniet van daai vrugte gaan hulle die oortuiging kry om ook hulle boorde na te lei, sodat hulle boorde dieselfde vrugte kan dra en dieselfde vrugte kan aanbied aan die wêreld rondom hulle. Daar is niks lekkerder as 'n vrug wat lekker smaak nie.
as die suiker reg is, as die juice content reg is, as jy 'n narkie byt, en daai juice van die narkie spoel jy deur jou mond, en die smaak van die narkie lê jou hele tong vol. Jy wil nog een eet, want dit is so lekker. Maar dan kry jy een van hierdie vroeë narkies, wat net hout is, wat net water is, wat nog nie die kans gehad het, om sy smaak te ontwikkel, om sy suiker te ontwikkel nie, maar die mense pluk hom nog af, want hulle moet geld maak nou daarmee. Jy gaan nie nog een wil eet, want daai ding smaak nie lekker nie. In party vrugte, soos in koejawel. Gaan sit 'n koejawel 2 dae in jou yskas, jy maak jou yskas op, of jy die koejawel weggooi, want hy ding stink. Maar nou in plaas van hom weggooi, tel jy hom op en jy byt hom, want die lekkerste, soetste smaak hardloop deur jou. En dit is hoe party van ons is. Ons vrug lyk nie aantreklik nie, ons vrug ruik nie aantreklik nie, soos 'n koejawel. Maar Boeta eet vir hom. Eet vir hom. En jy kan nie wegstap van hom af nie. En jy wil net meer en meer en meer hê. Dit is hoe ons bome moet formeer. Ons moet hulle oplei. Ons moet hulle die regte voeding gee. Ons moet hulle bemes. Ons moet snoei. Ons moet trim. Al die dooie takke uitsny. Wat is daai dooie takke wat ons uitsny uit die boom uit? Dit is die mense wat ons probeer terughou. Dit is die dinge van die verlede wat ons probeer anker. Sny dit uit jou takke uit, sodat die nuwe lote kan uitloop. Sodat jy van niets af kan groot staan. Sodat jy in die afseisoen vir die mense kan skade weer bied. En in die vrugteseisoen die mooiste en soetste vrugte vir die mense kan aanbied. Moenie dat jou boom geoordeel word as 'n slegte boom met slegte vrugte nie. Want in hierdie selfde woord sê God vir ons, jy sal uitgekap word en in die vuur gegooi word waar die vlamme jou sal verwoes en verteer. Ons wil nie daar wees nie. Ons wil wees asof ons staan langs 'n waterstroom. Soos daai song lei my. Geplant langs 'n waterstroom, waar die vrugte dra van Jesus op die regte tyd. Laat ons daai bome wees. Dat ons nie geoordeel word as 'n slegte boom nie. As ons die liefde van Christus het, as ons die oorwinning wat Christus vir ons behaal het, ons eie maak. As ons onsself verklaar die geregtigheid van God deur Christus, dan is daar niks wat Satan teen ons kan bring, wat ons gaan binnendring nie, wat ons gaan skade aandoen nie, want dit gaan van ons af wegval, soos 'n man wat 'n goeie borswapen aan het. Niks gaan deurdring nie. En met alles wat van ons afval, kan ons verkondig en kan ons getuig. Christus en sy liefde is my oorwinning. Want daai oorwinning is volkome. Ons bid saam. Hemelse Vader, ek dank U vir hierdie woord wat U gebring het. Ek dank U dat die Heilige Gees die woorde kon spreek deur my. Here, daai woorde spreek met my so hard soos met enige ander mens. En Here, ek wil vandag vra dat elkeen van ons wat hierdie woorde hoor, nie net daarna sal luister nie, maar dat ons sal glo na die woorde wat U spreek. Dat ons sal glo daarin, dat ons dit sal leef. Want dit help nie ons hoor alles en ons sê alles, maar ons glo dit nie. Want as ons dit nie glo nie, is ons nog steeds nie binne U wil nie. Here, gee dat geloof hier sal oorneem, en dat geloof ons gaan verder lei, en dat geloof ons sterk maak, en dat geloof ons die verledes gaan laat afskip. Dit is baie keer diep trane wat lê met daai verledes wat ons aandaai, Here.
maar dat ons eerder vorentoe kyk, na 'n toekoms saam met U. 'n Toekoms met U liefde, 'n toekoms, 'n dag van môre, waar ons op U kan vertrou, om ons deur te dra, om aan ons oorwinning te besorg, en sodat ons U naam kan groot maak. Vra dit in die naam van Christus Jesus. Amen. Amen.